Goeienaand en baie welkom bij het programma. Woedende boere het vandag na Senekal in die Vrystaat opgerik waar twee verdagtes in verband met die moord op die plaasvoorman Brandon Horner verskyn het. Die 21-jarige Horner is verlede week vermoor en sy lyk aan 'n paal vastgebind. Die verdagter sal na verwagting op 16 Oktober vir borgtog aansoek doen. Die emoties het ook oorgekook toe 'n groep mense die hof binnengestorm het en 'n polisievoertuig is ook aan die brand gesteek. Om hieroor te gesels praat ek nou met Netwerk 24 se mens, se meningsredakteur Gert van der Westhuizen. Gert, goeienaand, baie welkom hier by ons. Jy het gesien wat vandag daar gebeur het, maar die groot vraag wat gevra word is oor of hierdie gewelddadige wyse waarop Brett Horner vermoor is deur ook nou nog aan 'n paal vasgemaak te word, 'n boodskap van die aanvallers beteken. Ja, ek dink dat dit nogal bygedra het tot die optrede seker van die aanvallers. Een mens moet ook net kyk, jy weet, hier in die laaste tyd baie gruwelike plaasmoorde plaasgevind binne 'n kort tyd, jy weet, van die bejaarde egpaar van Hartswater wat ontvoer is en saam met hulle dogter vermoor is, die egpaar wat in KwaZulu-Natal doodgeskiet is. So gemoedere is al 'n hele ruk gaande. Jy weet, en dit het nou vandag, ek sien georganiseerde landbou se woordvoerders het gereageer en basies gesê, is 'n sweer wat nou al lankal daar is, wat nou vandag oopgebaars het. So, hierdie spesifieke voorval het ook internasionaal nie in die skaal, in The Sun bijvoorbeeld in Brittanje, die grootste koerant daarso, het geskryf oor wat hulle in Engels noem, the latest horrific attack on South Africa's white farmers. Ja, ek sien hulle het ook verslag gedoen oor die vrou wat na die dag ook seksueel aangerand is en vermoor is op een van die plase, jy weet. Dit is nie 'n baie goeie advertensie vir Suid-Afrika nie, Heinrich. Maar ek dink ons moet ook kyk na die breër prentjie. Misdaad by ons is heeltemal buite beheer. Jy weet, dit is regtig ontstellend om te sien wat in die land gebeur. Jy weet, mens kan kyk van kinders wat doodgeskiet word in bende geweld deur dwaalkoels, van vrouens en kinders wat vermoor word en seksueel aangerand word, van mense op plase wat vermoor word, mense in stede wat vermoor word met inbrake en kapings. Dit is net asof die polisie nie meer dit kan hanteer nie. Jy weet, ons het nou die dag ook gesien in Eldorado Park, waar die Nathaniel Julius die polisie doodgeskiet is. Daar die mense ook al heeltemal vertroue in die polisie verloor. En ek verstaan daar by Senekal, was daar ook al in daai omgewing, was daar ook al gerugte en beweringe dat die polisie saam met veediewe werk. Of hulle kop in een mis is met veediewe. Jy weet, so daar die mense ook vertroue in die polisie verloor. Ek sien, Becky Kelly het vanaand die voorval by Senekal veroordeel en gesê, daar moet opgetree word en mense wat verantwoordelik daarvoor is, moet in hegtenis geneem word. En dan sê hy ook, dit verwonder hom nogal, jy weet, laat die mense nou die polisie aanval wat hulle eintlik help. Jy weet, maar ek dink dit is ook 'n teken dat mense hulle vertroue in die polisie verloor het. Dis nie reg wat hulle gedoen het vandag nie. Jy kan nooit 'n hof aanval en 'n polisievoertuig omgooi en aan die brand steek nie. Mense kan verstaan hoekom dit gebeur, maar mense kan dit nie goedkeur nie. Ja, maar jy sê dit is hoe mense uiting gee aan die frustrasie, aan die woede, die hulpeloosheid eintlik maar teen misdadigers en ook 'n minister van polisie wat nie werklik vertroue inboesem nie. Nee, hy boesem glad nie vertroue nie. Hy het baie glad nie vir homself goed gedoen tydens hierdie inperkingstyd ook nie. Jy weet, na die dag wat hy met die boere die Imbizo in KwaZulu-Natal gehad wat hy vir die boer gesê het, wie dink jy is jy? Jy weet, Becky Kelly is nie die meeste diplomaties en taktvolle ministers in Cyril Ramaphosa se kabinet nie. En met hierdie ding, as jy nou sien die emosies loop baie hoog. Jy weet, het jy iemand nodig wat emosies kan kalmeer, wat met mense kan gesels. Jy het nie so ou nodig wat emosies nog verder gaan opjaag. Ja, so jy het daarna verwys dat hy die, wat hy noem die wetteloosheid daar buiten die hof veroordeel het, maar ek is seker die mense wat opgeruk het na die hofgebou toe, sou eerder wou gehad het, die minister moet eers daai grief voorval veroordeel. Ja, ek sien hy het dit daarom gedoen in sy verklaring vandag, wat hy die betoging veroordeel, het hy ook gesê dit is 'n grief voorval. Jy weet, daar was lanke tydperk waar die ANC en die regering nie plaasmoorde veroordeel het nie, hulle het dit nou wel begin doen, KwaZulu-Natal se premier het dit begin doen, die president het ook daarna verwys. Jy weet, maar mens kan verstaan, mens kan die boere se frustrasie verstaan, jy weet. Ek lees gister van 'n ou wat sê, dis glad nie meer lekker om te boer nie. Jy weet, as het donker word, dan begin jy die hele tyd om jou rond kyk. Dis soos 'n oorlog, sê hy. Ja. Jy weet, het kan nie natuurlik wees om so te leef, die hele tyd in vrees te leef. Is dit nie vir ironies, Gert, dat vandag se gebeure plaasvind, presies 'n dag nadat die nasionale polisiekommissaris Kersla Sithole saam met AgriSA, TLE en Afriforum vergader het, juis oor veiligheid op plase nie?
Ja, dat is nogal ironisch, Heinrich. Ik zie ook van die mensen, ik zie TLI bijvoorbeeld, het gezin is bereid om samen te werken, om te helpen om die probleem op te lossen. Je weet, het gaan, ik denk die mensen is ook gefrustreerd omdat het zo lang vat voordat daar iets gebeurt. Iets moet nou eerst weer gebeuren. En dit vat, lijkt me die regering, iets... die bureaucratie vat zo lang, die iets wat moet gebeuren is om veiligheid in landelijke gebieden te verzekeren. Je weet, ik denk niet ons besef altijd, ons wat in die stede blij, hoe erg het op die platteland gaan. Die platteland is bezig om een duie te stoort. En skuldigers wat niet net in die hof beland nie, maar ook achter tralies beland. Ja, dit is baie belangrijk om te zien dat mensen gestraft worden voor wat hulle doen. Ik denk dat is ook om misdaad zo hoog te vieren in die land. Het is omdat ons vervolgingsgezag en ons politie is eigenlijk lam geleden. In een groot mate. Je weet, het komt tijdens de kade van staatskaping, dat het baie skade gedoen. Aan die politie, aan die vervolgingsgezag. Daar is die hele tijd bewering dat die politie baie corrupt is. Je weet, in die politie zal hulle naam ook eerst moet skoon kry en moet wijs dat hulle rechtig bereid is om misdaad aan te pakken en uit te roei. Baie dankie vir jou insette vanavond.